Môre, ek is Boeta Swart van Anchor of Hope. Ek is die CEO van Anchor of Hope. Ons is 'n welsynsorganisasie wat fokus op werkskepping en dit is hoe ons met AfriForum hande gevat het so 3 jaar terug waar ons begin parkies vir hulle skoonmaak het, sy paadjies skoonmaak omdat dit so agteruit gegaan het in Bloemfontein. En ons is vandag hierso by die presidensie waar ons die presidensie gaan skoonmaak op 'n volhoubare projek saam met AfriForum. Ons gaan 2 keer 'n week iemand stuur om te kom skoonmaak hier, laat dit werklik waar 'n bewaarstuk raak vir die land en vir Bloemfontein en vir mense om te kom kuier en laat dit te lekker wees vir mense om na die presidensie toe te kom. Was dit nie vir AfriForum wat ons mee saamgewerk het en saamwerk nie, dink ek dinge sou baie anders in Bloemfontein gelyk het. Die ou presidensie as gebou is in 1885 ingewy, alhoewel daar nie baie dokumentasie bestaan oor die inwyding van die gebou nie, maar die laaste 3 presidente van die Republiek van die Oranje Vrystaat het in hierdie gebou gebly geleef en ook gesterwe soos president Brand. Met die uitbreek van die Anglo-Boereoorlog in 1899 tot met 1902 is hierdie gebou nog laas bewoon deur president Stein, die laaste van die 6 Vrystaatse presidente. Met die inname van Bloemfontein op 13 Maart 1900 is die gebou deur Lord Roberts oorgeneem met die inval van Bloemfontein. Daarna was dit ook op 'n stadium 'n koshuis vir Grey College se skoolkinders. Verder het dit ook bestaan uit 'n repetisielokaal vir Sikhofs, die destydse streekraad vir uitvoerende kunste in die Oranje Vrystaat. Tans is die probleem die herinwyding, as mens dit so kan noem, of die instandhouding van die gebou met die nodige kundigheid van verskillende rolspelers, het sy argitekte, het sy die ou presidensie historiese vereniging en dan 'n paar ander rolspelers wat betrokke is by die herstel van die gebou. Dit wil sê onder andere die grootste is die dakskade en daarmee saam die afvloeipype en geete wat nie meer op standaard is nie en dit veroorsaak 'n lekkasie op die plafonne wat veroorsaak dat dit op die artefakte lek en dan is dit beskadig. Soos al hierdie oosterse matte wat hierin is, is party onherroepelik beskadig as gevolg van water en ook ander meubelment. Die rolspelers of donateurs het ons groot waardering vir die werk wat hulle doen, wat AfriForum saam met die ander rolspelers doen vir die herstel en die instandhouding en die bekendstelling, nie net van die ou presidensie nie, maar ook van die ander geskiedkundige geboue in Bloemfontein. Ons is baie dankbaar vir die wonderlike werk wat Bloemfontein se tak daar doen en veral ook vir oom Lambertus en die vriende van die presidensie se insette deur al die jare om te bewaar en om hierdie pragtige gebou se toekoms te probeer verseker. Ons doen 'n beroep op julle as julle enigsins kan gee bydrae vir die tak, raak betrokke by hulle werk of kontak ons as julle dalk 'n kundige is op een van die terreine waarop hulp hier nodig is en julle inset kan gee asseblief.